Ek's hier saam met Tertius Zitzke, die hoofuitvoerende beampte van die Pro Patria Museum. Tertius gaan vir ons bietjie meer gesels oor wat die museum beoog in die konsep van lewe en hoe die museum dit in die volgende maande gaan begin implementeer. Dankie Jean-Rey. Ja, die Pro Patria Museum gaan oor daai 2 minute van stilte wat ons by alle parades het. Die lewe gedeelte is daai eerste minuut. Die tweede minuut onthou ons die makkers wat die hoogste offer betaal het. So daai lewe gedeelte gaan ons in hierdie museum vereenselwig. So dit gaan nie 'n museum sluit 5:00 in die middag. Aansluit ons hoop. OK. So van nou af elke Dinsdag is ons by ons museum of het nog in hierdie kreersaal is hier by die Voortrekkermonument of watter terrein ook al, maar eventueel gaan ons daaronder in beweeg by die Pro Patria Museum. En ons gaan lewe, ons gaan die stories vertel, ons gaan die stories opneem en ons gaan ons eie sake, ons eie ware storie van die grensoorlog die hele tyd vertel. En dit is wat ons wil doen, ons wil vir mekaar daar wees en ons was een eenheid wat saamgewerk het, was nooit 'n ou wat op sy eie gewerk het nie. En dit is wat ons daar gaan uitbou. So ons bou 'n lewendige monument. Die onderste gedeelte gaan die uitstalling wees wat die geskiedenis wys en die boonste gedeelte gaan wees waar ons lewe. Daar gaan 'n winkel wees, restaurant, biblioteek, navorsing en natuurlike kroeg. Maar ons gaan al daai dinge daarso beleef en ons gaan mekaar daarso geniet. Wonderlik. Ek dink dis regtig definitief om iets om na uit te sien. Die generaal Meyering en sy drywer was nou die eerste een van hierdie inisiatiewe, nê. Nee. Dit is waar so ons kan nog uitsien na nog baie in die toekoms. Baie in die toekoms, weet. So Jan Milan met sy manier van storie vertel, hy gaan vir ons baie stories vertel. Ons generaal Roland de Vries, al die manne is opgelyn. Ek en die Swarthand is besig om 'n storie te skryf oor die weggroep 30 van Opsrotia. Oor die einde van die jaar is daai deel gereed en dan moenie vergeet nie van ons toer. Eerste week in Julie maand gaan ons Angola toe. Kyk na die 61 Meg website, jy kry alles daarso. En ons hou ons geskiedenis in stand en ons weet ons saak was reg. Nou Tertius, jy het ons nou meer vertel van hierdie leefkomponent. Wie kan eintlik hierdie leefkomponent saam met ons kom beleef? Is dit net 'n uitgeleese groep? Is dit dalk net vir die infantry of die vloot? Vir wie is hierdie funksies wat julle nou gaan begin aanbied? Nee, hierdie hele lewe Pro Patria Museum is daar vir almal. Almal wat deel gehad het om Suid-Afrika te bring tot waar hy is vandag. Almal wat deel gehad het in die vreedsame oorgang van na die nuwe demokratiese stelsel. So van die gevangenes af, daai ou wat gevangenisdiens plaas bewerk het daar in Noord-Natal, nee, my grootste vriend, hy's ook welkom. En al hierdie mense, gevangenisdiens, pytevies, kokkekakke en klerke, almal is welkom. Baie dankie Tertius en is ek ook reg om te sê dat hulle kinders en kleinkinders ook saam moet kom en dat ons graag wil hê hulle sal ook by ons moet kom aansluit by hierdie geleenthede wat ons nou gaan begin loods. Almal is 'n lid. As jy ons saak ondersteun, dan is jy 'n lid. We want you. Baie dankie en dit was Tertius Zitzke, die hoofuitvoerende beampte van die Pro Patria Museum. Die weermag het die gordyn oopgetrek en ons 'n blik gegee op die werklike lewe. Ons het unieke vaardighede aangeleer. Ons is geleer om te werk in 'n span. Daar was 2 maniere. Ouens wat agterraak is aangehelp. Al is dit met 'n geweerkolf of 'n vuis. Of jy struikel en jy voel jou bene werk nie meer jouself nie, dan vat jou maat jou hand en hy trek jou op. Ergens in die dae wat kom, vat jy sy hand en trek hom op. Daardie storie van elke man vir homself, dit was nie in my weermag nie. En dit is presies daai ethos wat ons in ons het vandag nog en wat ons aan ons seuns oordra. Ek dink dis die groot ding. Die bamboland, dis die mooiste plek op aarde. Die bamboland, dis die mooiste plek op aarde. Die bamboland.